Maar ag, hokkie van jou kasel, hokkie, twee kaas op sy stoepie met twee p's. Ons gaan die onderwerp bespreek, kyk nou na jouself. Ons kyk gewoonlik na ander mense, ons is gewoonlik gepla oor ander mense, oor wat hulle doen en ons help graag as ons kan. Maar daar kom 'n tyd in ons lewe wat ons na onsself moet kyk. Ons werk, ons kinders, ons skuld, ons mans, ons vrouens, ons vat van mekaar se tyd. En dan vergeet ons gewoonlik van onsself. En soos ek dit is ons werk. Ons het doenlysies wat ons moet doen. En ons moet dit alles navolg. Ons het familie wat ons moet voor omgee. Dis ons kinders. Dit is net mooi almal. Dis almal behalwe onsself waarvoor ons omgee. Maar in die lesie gaan ons praat van om na myself te kyk. Ja, ons moet op onsself ook fokus. En ons moet fokus op ons liggaam, ons gesonde liggaam. Ons denke wat gesond moet wees in hierdie baie besige lewe. Miskien sit jy vir ure by 'n tafel en werk en jy koop peanuts of jy drink coke en jy doen niks nie, want jy gee jou hele lewe basies vir ander mense en omstandighede. Goed, punt 1. As jy opstaan, maak tyd vir meditasie. Maak stilte tyd. Sonder jouself 'n bietjie af. Baie mense doen dit. Begin jou dag reg. Jy kan nie jou dag net iewers begin waar jy wil nie. Doen wat reg is, begin jou dag reg. Begin te mediteer. Fokus daarop. Dit werk stres teen. Dit maak jou gereed vir die dag. So dis 'n goeie begin wat jy kan maak om so 5 tot 10 minute, net so lank as wat jy kan, elke liewe dag reg te begin. En tweedens, begin stapje vir stapje meer gesonder te eet. Kyk of jy 'n bietjie vrugte kan inkry. Maak plan dat jy kry 'n bietjie meer water kan kry. Moenie verskoners dink nie. Mense baie verskoners kom hulle nie wil doen die vrugte is te duur en dit is fout en doorie is fout. Begin dit net te doen. En jy sal 'n verandering in jou lewe begin. En sny bietjie suikers uit, sny bietjie meer vette uit. Voed jou liggaam, genees jou liggaam van binne af deur gesond te eet. En of immers net 'n begin te maak om meer gesonder te eet. Derdens, begin ligte oefeninge. Onthou julle laasweek se oefening wat ek gegee het, gly vir kort van die stoel wil afval. En wat vir my al baie funny was. Van die oefeningie, pas om aan. Werk om so 2 keer, 1 keer, 2 keer, 3 keer een dag as jy wil. Miskien 3 keer een week. Of elke dag net 'n klein bietjie oefening, 'n klein bietjie strek oefening. Van die oefeningie. En vandag of morgen gaan ek weer vir julle oefening bysit. En dan kan julle weer vir my lag. En so jy begin 'n klein oefeningie. Begin net, vat 2 blikkies kos, hou dit jou hande. Oefen jou biceps, spring 'n bietjie rond of sit in die stoel, swaai jou nek soontoe daarna toe, soos laasweek se oefeningie. Begin net klein bietjies te oefen. Ek sien TV kyk. As daar 'n ruspouse kom en daar's nogal baie advertensies op, stop. Staan 'n bietjie op jou voete. Staan op jou tone dan sak af, strek 'n bietjie. Begin 'n bietjie oefen. Dit maak ook 'n verskil. Maak 'n gewoonte as jy kombuis toe gaan of kamer toe, enige plek, stop so na elke uur en gaan vir so 30 sekondes tot 'n minuut en doen 'n bietjie strek oefening soos waarvan ons nou net gepraat het. Elke uur of wat, doen net nou na 'n bietjie strek oefeninge, want dit gaan oor beweging. Dis waaroor dit gaan. Ek is doodseker julle weet wat ek nou gaan sê. Ek gaan nou sê al asem. Die laaste stukkie gee asemhaal. 4 tellings by die neus en as jy wil. By die neus. Hou dit vir 4 tellings. Lekker rustig, ontspan jou liggaam. Blaas dit uit by die mond vir 4 tellings. Tong agter die verhemelte. Tong agter die tande. Ontspan jou hele liggaam. Blaas dit rustig uit. Vir die laaste deel van hierdie videoetjie. En groei daardeur. Sit jou liggaam vol suurstof. Dis verniet. Dit bring genesing. Dit genees jou emosies. Dit genees jou denke. Dit maak jou 'n meer intelligente mens ook. Maak jou meer 'n mens wat ontspanne is. As 'n lekker dag vir julle ouens. Kyk mooi na julleself.
En geniet die rest van hierdie video met de afsluiting van een lekker asemhalingsoefening. Okkert op sy stoepie van jou kasteel.